Goeiemôre, dit is Donderdag die 30ste April. Vanoggend lees ons saam 1 Petrus 2 vers 5. Hier sê Petrus vir die gemeente, sê Petrus vir ons. As ons nou na Christus toe gegaan het in vers 4, die lewende klip wat deur God gekies is, dan sê hy in vers 5, laat julle as lewende klippe opbou tot 'n geestelike huis, 'n heilige priesterdom, om geestelike offers te bring wat deur Jesus Christus vir God aanneemlik is. Ons moet nie net na Christus toe gaan nie, maar ons moet word soos hy. Opgebou word, dat ons meer en meer sy beeld vertoon, lewende klippe. En saam vorm ons 'n geestelike huis vir God. Ja, 'n plek waar God tuis is, 'n priesterdom, heilig, afgesonder vir God, waar ons hele lewe, dit wat ons doen en dit wat ons sê, offers is aan God. Ja, soos Petrus, geestelike offers, wat deur Christus vir God aanneemlik is. God wil hê dat ons leef soos Christus, dat ons sy koninkryk sigbaar maak. En uiteindelik is elkeen van ons nodig om 'n huis volledig te maak. Jy het elke baksteen nodig, elke klip nodig om 'n muur te bou, om hom stewig te hê, anders is hy vol gate as mense weg is. Kom ons gaan vorm deel van God se koninkryk, deel van 'n geloofsgemeenskap waar ons saam groei nader aan Christus. Hemelse Vader, dankie dat U ons uitkies en ons roep, dat U ons deel maak van U koninkryk. Here, leer ons om soos Christus te wees. Mag U Gees in ons vorm en ons lei. Dankie dat ons U woord het, waaruit ons U kan leer ken. Mag ons ore U hoor, ons oë U raak sien rondom ons hande en ons monde getuig van U liefde en U goedheid. Here, dat ons nie net bid nie, maar doen. Laat U koninkryk kom. Dankie dat ons ook, Here, ons daaglikse nood aan U kan voorlê. Geef vir ons wat ons nodig het. Hoop, vrede, ja, kos vir elke dag. Veiligheid. Ons bid dit in Jesus Christus se naam. Amen.